If we do not do something very, very promptly, a tender notice is the only picture we're going to have of a rhino left to show future generations. So het Tommy Fraser van Villa Crop Protection tydens die bekendstelling van die Suid-Afrikaanse Jagters en Wildbewaringsvereniging se True Green bewusmakingsveldtog gesê. Hy het 'n skenking van R200 000 gemaak. Victor Matfield is die gesig van die veldtog wat poog om mense oor ware feite in te lig. Tyd is altyd 'n issue. So my eerste prioriteit is hooplik om te help dat mense aandag gee aan die projek. Ek weet van die maniere van geld maak is 'n jag saam met my wat hulle gaan verkoop, wat ons vir 'n naweek kan weggaan, en dit is ook baie mense in Suid-Afrika gaan jag nie regtig net vir 'n jag nie, maar is ook amper die wegkom, in die bos kom, saam met vriende verkeer. So dis meer as net jag. Jag is eerstens deel van hoe ek groot geword het, en dan tweede ding is, ek dink die natuur is baie belangrik. Van kleins af is ek geleer deur my ouers is jy moet responsible hunt. Verstaan, daar is sekere etiese beginsels in jag en goed, en mense moet daarby probeer hou.